Ek wil vandag met jou gesels oor 'n topic, 'n vraag. En dit is wie volg vir wie? Want jy sien, dit is iets wat ons baie keer ons as mense dink. Wanneer ons Jesus innooi in ons lewens en deel maak van ons lewe, dat hy moet kom en inpas by my manier, my lewensstyl. Hy moet my as ware volg vir wie ek is. Want jy sien, ons is baie keer, dink ons so belangrik, dat ons dink dat Jesus ook ons moet volg, en dat ek al vir type van 'n celebrity in my oor is, en aanhangers het in my lewe, en Jesus is een van hulle. Maar dit is juist andersom. Ons moet Jesus volg, en hy maak het baie duidelik aan die ryk jongman in Markus 10 vers 21 en 22. Jesus het na hom gekyk en hom lief gekry en vir hom gesê, net een ding kom jy kort, gaan verkoop alles wat jy het, en gee die geld vir armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan terug en volg my. Hy het egter geskrik en toe hy dit hoor, het hy bedruk weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Jesus se woorde aan hom was baie duidelik. Volg jy my? Nee, ek volg jou nie. Nee, ek pas aan by jou lewensstyl nie. Jy volg my. So Jesus nooi ons om hom te volg, maar op sy terme, nie op my terme nie. En ons moet dit baie duidelik verstaan en leef. Hy word dus ons rolmodel van liefde en opoffering. En dit maak dat ons leef vanuit dit en ons leef binne in dit. Want dit is waar ons hele lewens bestaan gaan. En ons moet dit moet ontdek en dit is om hom te volg. En nie anders te om nie. En ek wil vir jou vandag aanmoedig, is 'n kort woord, dat jy hom moet volg. Want dit is 'n kort opdrag, volg my. So, pas jou lewe aan om hom te volg en nie anders te om nie. So die vraag wil ek mee afsluit, wie volg vir wie? En net jy van die antwoord kan gee. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan weet, dat ons u kan volg wat ons rolmodel is. En nie anders te om nie. Ons wat vol foute is en probleme is en tekortkoming het, kan u volg en sien hoe die lewe geleef moet word deur u net te volg. Help ons om ons hele lewe ten volle so te rig om u te volg. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.